Ons het dan die vorige keer begin kyk na die modelgebed van die Here Jesus Christus waar hy die sy disippels leer en dan ook indirek ons leer die onsse Vader. En ons het gekyk daar in vers 9 van Matteus 6 waar hy dan begin en hy sê onsse Vader wat in die hemele is. En ons het mekaar gesê dit beteken hierdie is 'n insluitende gebed. Dis onsse Vader, nie Jesus se Vader of Jesus wat bid. Ek wil julle leer om te bid, maar dis my Vader. Julle moet eerder sê Jesus se Vader. Hy sluit ons almal in by hierdie gebed. En dan wanneer ons spesifiek gaan kyk, wat beteken hierdie woord Vader dan regtig vir my en jou? Vader spreek van verhouding. Ek en jy kan verhouding met God hê. Dis belangrik. Lukas 11 vers 13 wanneer God ons aardse vaders of Jesus ons aardse vaders vergelyk met sy Vader dan sê hy as julle dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee hoeveel te meer sal julle hemelse Vader julle die Heilige Gees gee as julle dit van hom bid. Dieselfde skrif staan ook in Matteus 7 vers 11. So die Here Jesus kom sê eintlik in effek vir ons hier. Ons hier op aarde kan miskien sleg wees, maar sy pa is 'n goeie pa. En hy gaan vir ons goeie gawes gee. Jesus kom dan in Matteus 17 vers 21 en hy sê die volgende, hierdie is 'n wonderlike gebed wat hy ook bid. Hy sê dat almal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het. Sodat hulle een kan wees net soos ons een is. Die Here Jesus kom sê hier, as ons dan sy pa Vader noem, dan ons is in eenheid met mekaar, met hom en met sy hemelse Vader. En dis hoe hierdie gebed begin. Ek wil hê jy moet gaan dink oor hierdie begrip, onsse Vader. Ons gaan volgende keer weer hieroor gesels.